Goeiemôre vrienden en of goeie dag en welkom hier vanuit de heerlijke koue. Welkom hier in die Vrystaat. Welkom hier bij die biduur en Bijbelstudie geleentheid van die Evangelies Gereformeerde Kerk Goedveld Gemeente. My voorreg om elkeen hier te verwelkom. En ons gaan aan met ons Bijbelstudie wat ons doen oor die klein profete. En ons begin vandag met nou ja, seker as ou elke keer by 'n nuwe Bybelstudie begin, dan wil jy sê, dit is nou die hoogtepunt, en hierdie is nou die belangrikste en die mees interessantste profeet, klein profeet dan nou, vir, soos het nou so wil sien, maar dis nie anders nie, elke een het regtig sy unieke woord en sy unieke indruk wat hy by ons laat, en Micha is ook nie anders nie. Maar voor ons verder gaan, kom ons raak stil en dan soek ons die aangesig van die Here. Ons Here en Hemelse Vader, Here, baie dankie vir hierdie dag. Baie dankie Here vir die geleentheid wat ons het om in hierdie oomblikke te kan buig voor u troon. O Heere, U wat hemel en aarde gemaak het, U wat alles geskep het en U wat alles onderhou tot en met hierdie oomblik. Heere, elke oomblik wat volg tot aan die uiteinde van ewigheid tot ewigheid. O Heere, ons gee U al die lof en al die eer en al die aanbidding. En Heere, ons wil U naam groot maak vir die gawe van U liefde en U instaatstelling. En Heere, ons wil U in hierdie oomblik al die lof en al die eer en al die aanbidding bring. Heere, wat terwyl of te midde van hierdie verskriklike deurmekaar tyd waarin ons lewe, weet ons dat U in beheer is en in beheer bly. En dit, Here, sal nooit verander nie. En dit gee vir ons moed, en laat ons moed skep, ook terwyl ons hier deur U woord werk en onsself vergewis van die boodskap van die klein profete, sal dit ook nie vir ons anders wees in hierdie Bybelstudie en in hierdie een wat ons nou begin vandag. Here, dat ons daardeur bemoedig, versterk en opgebou sal word, sodat ons die ligte sal wees. O Here, wat die sout van die evangelie versprei in ons gemeenskappe. Here, ons dank U dat U vir ons die tegnologie daar gestel het, sodat ons te midde van die pandemie en te midde van die krisis waar kerke toegemaak word, dat ons nog steeds U woord en U boodskap kan verkondig. Here, baie dankie dat ons ook as U kinders die voorreg het om ons te buig in aanbidding vir die kerke, vir die predikante, vir pastorieë. En o Heere, dat U in en deur die werk wat gedoen word, verheerlik sal word. Heere, ons wil bid vir hierdie bedienaars van U woord en vra o Heere, dat U vir hulle sal beskerm en sal dra in hierdie moeilike tyd. O Heere, ons wil ook nou vra dat U in hierdie dag, deur hierdie woorde, elkeen se lewens sal seën. Bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Nou vriende, soos ons gesê het, gaan ons nou vandag bietjie praat, en ons gaan begin praat oor die profeet Micha. My Bybel is uit bladsy 1158, waar ons lees van die profeet Micha. Nou, ons gaan vandag net bietjie inleidend praat, en ons gaan ook in die tyd van hierdie Bybelstudie so bietjie wegbeweeg van die metode waarvolgens ons dit gedoen het,
En wanneer ons die profeet Micha hanteer, gaan ons meer in termen van thema's praat, als wat ons dit hoofstuk voor hoofstuk gaan hanteer. En daarom wil ik net voor u so'n paar verse lees oor net inleidend, wanneer ons nou inleidend praat, daar uit Micha 1 uit. Nou, u weet, die 12 klein profete is nou nie, soos ons gesê, daar heel aan die begin, is nou nie omdat hulle klein mensies was nie, maar omdat hulle boeke korter is as die sogenaamde groot profete, Jesaja, Jeremia, Daniel en Esegiel, nee. En so weet ons ook dat die profete in verskillende tye gedien het, sommige van hulle in die noordelike ryk, ander van hulle in die suidelike ryk. Ek gaan nie nou weer ingaan op die details nie, maar wat ons weet van die profetiese waarde van die, of die werk van hierdie profete is dat hulle woordvoerders van God is en was, en dat God hulle opgewek het om die sondes en die ernstige afvalligheid van die volk aan die lig te bring. Soveel so, dat die mens eindelijk kon sê dat hierdie profete een type van herlevingspredikers was in een eie soortige Joodse kerk, as ons dit dan nou wil vergelyk met waar ons is vandag. Nou, wanneer een mens kyk na die boek Micha, dan is het in vergelyking met die boek soos Jesaja baie kort. En daarom, weer eens, word Micha gesien as een klein profeet, as een van die 12 klein profete. Nou kom ons lees daar net so'n paar verse saam, van vers 1 af. Hy sê die woord van die Here wat tot Micha die Morastiet gekom het in die dae van Jotam, Agas, Hiskia, konings van Juda, wat hy gesien het aangaande Samaria en Jerusalem. En dan hierdie woorde, en dit is my so mooi, want dit is die oproep, dit is die aanhef van die profesie, van dit wat hy, wat die Here vir hom geopenbaar het om te spreek. Hy sê, o volke, luister allemaal saam, o aarde en sy volheid, let op. Hy roep die hele wereld, die hele aarde as getuie van dit wat die Here nou aangaande Samaria en Jerusalem uitgespreek het, dat allemaal dit kan sien. Nou, Micha profeteer gedurende die lang jare van Jesaja se bediening. Soos ons gelees het in die dae van Jotam, Agas, Hiskia, terwyl hierdie manne dan nou die konings van Juda was, het hy gelewe en hy het gewerk. En wanneer, as ons wil gaan kyk na die agtergrond van hoe dit gegaan het en hoe die lewe was vir Micha, dan moet ons die eerste paar hoofstukke van Jesaja gaan lees. En dan sal ons sien in die verskriklike beeld, die slegte tyd, die afvalligheid, wat daar in die volk was en wat daar natuurlijk in die koningshuis ook was. En dit is wat, dit sal vir ons een bietjie van een agtergrond gee, omdat Micha saam met Jesaja eindelijk gewerk het, bedien het, in dieselfde tyd gleef. Die verskil natuurlijk tussen Jesaja en Micha is baie duidelik. Jesaja het daar in Jerusalem voor die konings en die ambassadeurs, die belangrike mense, het Jesaja geprofeteer, en Micha, nou Micha is van Moreset Gat, dit is so in die suidwestelike platteland van Juda, hy was een gewone mens, en hy het met die gewone mense, die volk gepraat, hy het nie met die leiers en die konings en die ambassadeurs en die belangrike mens gepraat nie, hy het met die gewone volk gepraat. En wanneer een mens een studie maak, soos ons nou gaan doen, en soos ons nou gaan begin,
Wanneer mensen studie maken van dit wat Micha geschreven heeft, dan zien ons hoe dit die werk van die groot profeet Jesaja eindelijk aanvul, nee? Nou, Micha, zijn naam betekent wie is soos Jehova, wie is soos die Heere. En met goddelijke gezag kon hier die plattelandse, nederige plattelandse seun sy stem verhef tegen die sondes van die volk, tegen die sondes van die corrupte vorsten, die konings, tegen die sondes van die corrupte profete en die priesters. En daarvan zal ons nou verder lees, wanneer ons daar kom in hoofdstuk 3, nee? Ons zal zien dat hij spreekt tegen die gruwelijkste sondes, wat in die volk ingetreed. Ons zal zien dat hij spreekt tegen sociale sondes, nee? Hoe die zwakkes en die armes, dier die voorste en die machtiges verdruk wordt. Nou, wanneer ons naar jullie dingen kijken, wanneer ons dit hoor, dan klinkt het voor ons bekend. Dan klinkt het voor ons half alsof, maar ons het al hier gepraat, ons het al daarvan gelezen, daar in Jesaja. Want het is diezelfde goed wat Jesaja oor gepraat het, en het is diezelfde goed wat Jesaja tegen gepraat het. Nou, met ons het onthou, die gehoor was anders, die gehoor van Jesaja, wat ons gesê, was die konings, was die belangrijke mensen, maar Micha's gehoor was die gewone volk gewees. Hy klink amper soos Jesaja, wat ons lees dan Jesaja 1 vers 23, jou voorste is opstandelinge en metgezelle van diewe. Elkeen van hulle het omkoopgeskenke lief en jaag beloninge na. Aan die wees doen hulle geen recht nie, en die saak van die weduwee kom nie voor nie. Nou, as ons nou gaan kyk na, hoekom is Micha, behalwe natuurlijk vir die waarde wat hy het op sy eie, wat maak hom bekend? Wat sit hom so een trappie, wat gee hom so'n bietjie bekendheid? Nee? Is daar die vooruitbepaling van die geboorteplek van Christus? Nie Nazareth, so sekere van die Jode van Jesus' tyd dit veronderstel het nie. Ons lees daar van daar in Johannes 7:41, en ander het gesê, kom die Christus dan uit Galilea? Het die skrif nie gesê dat Christus uit die geslag van David kom en uit Bethlehem, die dorp waar David was nie? Nou, hierdie, omdat hulle gesê het, Jesus is die Nazarener, nee? Omdat hy in Nazareth geblei het. Dus ook om hierdie vraag gevra word, kom die Christus dan uit Galilea? Want hier net voor het, as jy nou die hele stuk lees, dan sien mense sê, hy is waarlik die Christus. So daar het dan Jode gesê, maar het kan nie wees dat hierdie man die Christus is, nie verwysende na Jesus, want die Christus kom uit Bethlehem uit. En dit is wat Micha, hy vooruitbepaling, hy profesie, wat hy uitgesprek het, dat hierdie Christus uit Bethlehem sou kom. Maar kom ons, onthou nou, ons praat vandag net inleidend oor Micha en so'n bietjie agtergrond, nee? Jeremia 26:18 lees ons hierdie woorde. Micha, die Morastiet, het as profeet opgetree in die dae van Hizkia, koning van Juda, en met die hele volk van Juda gesprek en gesê, so spreek die Heere van die leerskare, Sion sal soos een land omgeploeg word en Jerusalem sal pynhope word, in die tempelberg bosrande. Het Hizkia, koning van Juda, en die hele Juda hom ooit gedood? Het hy nie die Heere gevrees en die Heere om genade gesmeek, zodat hy die Heere berou het oor die onheil wat hy teen hulle gesprek het nie? En ons is bezig om ons siele een groot onheil te berokken. Nou, hoor nou, wat skryf Jeremia hier aangaande die geschiedenis van Micha? Want Micha was vreesloos in zijn veroordeling.
van die zonde en die afvalligheid van die volk en van koning Hizkia. En als gevolg van hierdie verkondiging wat Micha gebring het, het koning Hizkia hom verneder voor die Here. En daar die vreesloosheid van om sy profesie uit te spreken, dit wat die Here vir hom gesê het, en dit wat die Here om die opdracht gegee het om te doen, het een standaard gestel, dat zelfs 100 jaar later, toe Jeremia moet profeteer aan die volk, kon hy staan op hierdie kracht van die profetie van Micha, op die kracht van die woord wat hij verkondig het, teen diegene wat Jeremia wou om die lewe bring. Is het nie wonderlik hoe die Here hierdie krachtige getuienis gebruik om een standaard te stel voor die wat na die tijd gekomen het nie. Jeremia, ach, excuse, nog nie Jeremia nie, maar Micha. Micha het nie geskroom om te spreek wat die Here gespreek het nie. Hy het nie teruggestaan nie. En dis vir my so mooi hierdie getuienis aangaande Micha. Hy sê, het Hizkia koning van Juda en die hele Juda om ooit gedood? Hulle het nie. Hulle was bang. Want hulle het geweet wat die waarheid was toe hulle dit gehoor het. Dan sê hierdie woorde, het hy nie die Here gevrees en die Here om genade gesmeek sodat die Here berou het oor die onheil wat hy teen hulle gespreek het nie? Hy was nie bang nie. Micha was nie bang. Hy het die woord gespreek soos die Here dit op sy hart gelê het om te spreek. En hy was nie bekommerd oor wie sit op wie se tone hy gaan trap, en hy was nie bekommerd wie hy gaan te na kom nie. Hy het die woord gespreek soos die Here dit gespreek het. En vriende, miskien praat ek vandag met my collega's, miskien praat ek vandag met die geroepenis van die Here. Miskien praat ek vandag met die kind van God in jou getuienis, nee, daar by die werk of waar jy ook al mag wees, dat jy verpoos en dat jy vreesloos jou getuienis sal uitleef en maak nie saak wie jy te nakom en op wie se tone jy trap nie, dat jy soos Micha sal wees, sterk sal staan teen dit wat verkeerd is. Vrienden, ons het te veel daarvan in hierdie lewe en in hierdie wereld waarin ons leef vandag, dat ons so versigtig is om nie mense te na te kom nie en nie vir mense te wys op hulle sonde en dit wat hulle verkeerd doen nie. Ach nee, wat ons toch nie mense te na kom nie. Ons moet hulle eerder innooi. Vrienden, ons moet spreek soos die Here op ons hart lê om te spreek. Maar dan moet ons weet. Dan moet ons weet. Dit is die Here wat spreek. Hoor hierdie mooie woorde wat ons lees in Micha 4 vers 1. En aan die einde van die dag sal die berg van die huis van die Here vast staan op die top van die berge en verhewe wees bo die heuwels en die volke sal daarheen toestroom. En baie nasie sal heen gaan en sê, kom laat ons optrek na die berg van die Here en na die huis van die God van Jakob, dat hy ons in sy weer kan leer en ons in sy paaie kan wandel. Want uit Sion sal die wet uitgaan en die woord van die Here uit Jerusalem. En hy sal oordeel tussen baie volke en regspreek vir magtige nasies tot in die verte. En hulle sal van hulle swaarde pikke smee en van hulle spiese snoeimesse. Nie meer sal nasie teen nasie die swaard ophef nie. En hulle sal nie meer leer om oorlog te voer nie. Hoe wonderlik. Weer eens. Hier die woorde van Micha. En dis so asof hy verby die donker wolke van sy tyd kyk, eindelijk verby die donker wolke van die kerkdispensasie kyk, verby dit alles kyk tot in die 1000-jarige vrede ryk waar die Here Jesus Christus op aarde gaan kom en regeer en gaan kom bly en gaan wees onder die mense. Die dag wanneer die wereld deur die vredevors uit Jerusalem geregeer sal word.
is het niet wonderlijk hoe hy voorin toe kyk en sê, maar dit is hoe dit gaan wees. En hier die laatste paar woorden daar in vers 3, waar hy sê, en hulle sal van hulle swaarde pikke smee en van hulle spiese snoeimesse. Is dit nie wonderlik nie? Ja, daar sal nie meer oorlog wees nie. Nee, mense sal saamwerk, waarlik saamwerk. Jy weet, een ware Philadelphia, een ware broederskap, nie een wereld mensgemaakte broederskap, soos ons dit sien vandag in die wereld nie, nie dit nie. Een ware goddelike broederskap onder mense. Saamwerk. Saam, nee. Nou, wat hulle gaan doen? Hulle gaan hulle spiese en snoeimesse verander. Want hulle gaan die vrugte pluk van die arbeid. Nee? Wanneer jy, ek gaan dit nie vir die lees vandag nie, jy kan maar self gaan lees daar in Jesaja 2, vers 2 tot vers 4, dan gaan jy dit amper woord vir woord, diezelfde tekstvers, diezelfde woorde hê. So wat doen Micha? Micha is die bevestiging van die boodskap van Jesaja. Die boodskap van die komende millennium, die boodskap van daar die tyd, daar die duisendjarige vrederyk. Hy bevestig dit. Vriende, baie keer wanneer ons hierdie boeke behandel, dan is ons, ach, weet jy, die profete, die Oud Testament, is voorbij. Ons moet voorin toe kyk. Vriende, gewis is Micha een boek vir nou, vir vandag, in die lig, en ons moet het sien daarin, in die lig van Christusse wederkomst. Ons moet het sien in die lig van al die gebeure wat in Daniel, Segiel, in 1 en 2 Thessalonicense, in Openbaring vir ons beskryf word. Daar die eindtyd gebeure. So as dit sien in daar die lig, vriende, dan is dit 'n boek vir vandag. Een boek wat ons nou moet bestudeer. Een boek wat ons nou moet deurwerk. Boek wat ons nou moet verstaan. Nou ja, vriende, baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het. Voor ek nou gaan tot sien sê, gaan ek daarom eerst van ons afsluit met gebed. Maar ek wil toch vir u vra om in te skakel elke week met ons uitsendings, waar ons dan nou verder gaan, soos ek sê, ons gaan hierdie boek gaan ons meer thematies hanteer as hoofstuk vir hoofstuk, en ek glo dit sal vir u tot groot seën wees. Kom daar waar jy is, kom ons raak stil, en dan bid ons saam, ons soek die aangesig van die. Ons wonderlike Here en Hemelse Vader, o Here, baie dankie vir die geleentheid wat ons het om u naam aan te roep. O Here, baie dankie vir hierdie profesie van hierdie profeet wat vir ons opgeskryf is. Een tydige boek, een tydige geskrif om te bestudeer in die dag en tyd waarin ons leef. Here, wat u bepaal het om van die begin van daar die oomblik wat het neergeskryf is tot in ewigheid een waarheid te bly. Here, want u is die ewige waarheid. Dankie Here dat ons in besonder vandag kan bid vir elke persoon wat op ons gebedslys is. Here, elke persoon wat ons van weet wat siek is. Dankie Here vir mense wat u vashou en u vertrou, wat fokus op gebed in hierdie oomblik en hierdie tyd waarin ons leef, veral met die COVID-19 pandemie. En soveel mense wat siek is, soveel mense wat in hierdie tyd deur stryd en lyding gaan. O Here, dat u ook daarin sal voorsien. Ek vra Here dat u in hierdie dag, hierdie oomblikke, mense se harte
vrede sal gee. Te weet dat U in beheer is. Here, ons as mense, ons weet nie wat is die regte antwoord nie. Ons ken nie die oplossings vir die vrae nie. O Here, soveel mense wat vandag rondloop en sê, moet ek my laat inent of moet ek my nie laat inent nie? Maar Here, en terwyl hierdie dinge aan die gang is, is daar soveel mense wat hierdie situasie en hierdie kennis wat ontbreek, misbruik om hulle eie idees en hulle eie dinge te verkondig. Maar Here, U woord sê, die volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Here, dat ons nie 'n gebrek aan kennis sal hê nie, maar dat ons U aangesig sal soek en vrede by U sal vind. Want Here, die antwoord, die ja of die nee, lê by U. Dit lê by geen mens nie. En Here, wanneer ons ons onderwerp aan U wil, wanneer ons, as U kinders ons onderwerp aan U gesag, o Here, dan onderwerp ons ons ook daaraan, dat U vir altyd en vir ewig, en soos die woord sê, tot in ewigheid in beheer sal wees en nog nooit beheer verloor het, oor die skepping, of oor die mense, of oor enige skepsel, binne die skepping nie. En daarom ook, Here, terwyl U dan alles in die hand hou, kan ons daarin, as U kinders, die berusting vind en weet, dat ons antwoord by U te vinde is. Here, as U vir ons die vrede gee, om dan ons te laat inent teen hierdie verskriklike pandemie, laat ons dit dan doen. Laat ons sal weet, dat het van U afkom. O Here, ons geef U al die lof, al die eer en al die aanbidding. In die naam van Jesus Christus. Amen. Nou weer eens vriende, baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het en u kan gerus maar ons YouTube kanaal volg. Daar's 'n klein knoppie wat sê subscribe en dan sodra daar 'n video, 'n nuwe video is opgelaai word, dan sal u dadelik in kennis gestel word. Die video's is ook beskikbaar op Facebook, ook op ons webtuiste en natuurlik kan u deur ons WhatsApp link inskakel by ons gemeente. WhatsApp groepie. Baie dankie dat jy ingeskakel en mag jy werklik in hierdie week die seën van die Here ervaar. Totsiens.